Middag en welkom hier bij Fab Spice. Ons sit weer vandag hier so in Arena by Faza, saam met Dries. En ons gaan een bietjie by hom hoor, weer een paar regulasies wat hulle moes teen veg en wat hulle nou oorwin het. En ons gaan een bietjie weer net een update kry oor daai vorige quotas en die wetgeving wat daar verander het. Maar kom ons weer een bietjie meer by hom. Dries, wat goed? Nou, sy, echt heel baie dankie, want het is lekker om weer terug te wees. Dit is vir my lekker om inligting te kan deel. Ek kry nie altyd die regte platforms om inligting aan die breër publiek uit te gee. Ja. Ideaal het vir ons 'n bietjie meer positief begin en toe ons laas gepraat het was ons op die randjie om te hoor of ons olifante en goed wat voorheen gejag is eindelik uitgevoer sal geword het. Want ons het gesukkel met die VSA, US Fish and Wildlife, het eers nie invoerpermitte wou gee nie, toe is daai hofsaak gewen en toe wil ons land nie uitvoerpermitte gee nie. En uiteindelik, soos dinge nou loop op hierdie stadium, na geweldig baie werk gedoen is deur organisasies en deur ons en baie communicatie, moet ek sê, is die vloei beginne nou gebeur en die permitte word nou uitgereik. Ek dink in hierdie week sal seker van die eerste permitte uitgereik word vir uitvoer, so ek sal baie bly wees as ek weet die eerste uitvoer het plaasgevind. Ja. Dis die eerste sing jare. Die trofees wat van 2017, 2016 ja. Wat hier vasgestaan het, wat lagwekkend is. 8 jaar terug is die trofees wat nog verwag. En dit is 'n klat op ons naam as 'n jag bestemming waar Suid-Afrika bekend was as 'n familiejag bestemming waar jy die groot vyf kon gejag het, kan jy basies nou letterlik basies 'n bietjie witter en onster bevolse en plains game in Suid-Afrika jag. Ja. Met al die ander goed was ons op beperk gewees en dis valiete wat na die buiteland toe gaan, het ons land is baie gefokus op werkskepping en mense behou en beter kwaliteit lewens, maar met die wetgewings wat ons het veroorsaak dit dat ons na ander lande toe gaan. Ja. En daai lande kapitaliseer op die inkomste van Suid-Afrika af. Ek het met 'n ou uit Tanzanië uitgepraat en hom net die vraag gevra: "Wie is jou grootste kliënte?" Ja, toe sê hy die Amerikaners, so nie, ja. Suid-Afrikaners. Okay, ja. Want al die Suid-Afrikaners wat kliënte na jou toe bring, want weet, ons kry nie lyk goed uit Suid-Afrika. Toe sê hy daai, toe sê hy net dankie. Ja. En ek dink en dit is realiteit. As ons net wat daai spesies word gejag, hulle word ander gejag. Suid-Afrikaners is baie talentvol en skep nuwe situasies en vat hulle kliënte daar waar die produkte is. Ja. En het daai lande baat uit. Wat 'n jammerte is vir ons land, weet waar ons sit in op hierdie stadium, ons kyk ons nasionale parke krepeer. Ons is besig om soveel te verloor. Die boodskap is aan buitenkant, ons moet inklusief wees, ons moet mense werksgeleenthede gee, ons moet bou aan ons ekonomie, ons moet bou aan die platteland, maar toch is daar nie wetgewing wat vir ons genoeg magte en omgewing skep wat voldoende is om daai vryheid en beweging kan uitoefen. Weet, ons is oorgereguleer, maar so stadig versteker, weet, ons as organisasie kyk na die onredelikheid en waar het regtig onredelikheid streel ons in en ons het, soos ek sê, by die lede die toestemming gekry, ja. Om maar in regsgedinge in te gaan. Ons wil die geld graag mors op 'n regsgeding nie, weet net die prokureurs maak geld uit, ja. Maar as dit noodsaaklik is en ons moet, dan doen ons dit. En ek dink is net, sit en kyk, weet, so dit was my positief hierdie jaar, en dit het nou begin gebeur. Die ander groot uitdaging ons sal altyd in het bly, 'n groot nagmerrie vir my is vuurwapens. Dit is nou juist dat hierdie wetgewing wat in plek was, en soos ek het verstaan, is die uitvoer na spesifiek Mosambiek toe, ja. wat betrek. Kan jy ons 'n bietjie vertel, ja. Daaroor? Ons polisiekommissaris het besluit dat daar is 'n monitorium op die uitvoer van alle wapens na Swaziland, Lesotho en Mosambiek. So dis net Mosambiek, is hulle gou drie. Ja. Nou daai vier wapens net, so dis alle vier wapens. Dis alle verdediging, alles. Alles. Weet, ek weet, en weer eens word ons nou onder die kam geskeer
van militaire wapens en al sulke goed. En weet, dit is nie een besluit wat geneem is in samenspreking met ons. Ons is net in kennis gestel. Jy mag nie meer jou wapens mag nie. En dit veroorsaak groot verleentheid vir Suid-Afrika. Dit het weet, op internationale platforms gekom en hulle was bekommerd geweest. Want Suid-Afrika is een transitoland. Baie van die buitenlanders wat Zimbabwe toe gaan, Mozambique toe gaan, kom allemaal door Suid-Afrika met hulle wapens. En dan mag jy nie jou wapen in die land uitvat. So, ons was gelukkig geweest en deur ons regspan het ons skrywe aan die commissaris van politie gerig en het persoonlik gaan aflever, want ons het achter om ons poststelsel werk. Jy leg maar snerij. So, ek is baie dankbaar en ons het persoonlik per hand afgelever en toe is ons in kennis gestel, dit word op een merite basis gesit en gekyk, jagwapens sal nou wel in acht geneem word en kan nou net na Mozambique uitgevoerd word. En Lesotho en Swaziland? Daar bly nog. Maar Mozambique is nog goed en wel. Ons jag in die twee lande is regtig baie klein, so dit het nie so groot impak op ons nie. Maar Mozambique was het verskillende groter. Omrede baie van ons mense in Mozambique self werk, en die Mozambiekers om daar uit te kom moeteer Suid-Afrika. So dit sal een verskriklike groot slag vir Mozambique en Suid-Afrika gewees, ja. En weer eens, nog internationale verleentheid. En dit is wat jy nou oor gepraat het, die regering en die wetgeving, wel nie die wetgeving noodwendig nie, maar die regering druk werkskepping, hulle druk ekonomiese groei, maar soos wat ek het verstaan, as jy wetgeving soos dit maak, die uitvoer van wapens na Mozambique toe, bijvoorbeeld stop, dan moedig jy nie dat weinig ekonomiese groei aan nie. Dis die teenoorgestelde. Ja, die probleem wat ons mee sit op hierdie stadium is, dit is die realiteit. Dus ek dink ons sit en ons besef nie die, soos in Engels, die unintended consequences, ja. Van sit dit ondeurdachte besluite, waar mense besluite neem, sonder om die rolspelers te ken in die besluit, en wat is die impak? En meeste van die tyd is die armste van die armste wat daaronder ly. Ja. En weet, soos met die werkskepping, en ons het al hoeveel keer, en ek het hoeveel dokumente al geskryf, het oor die voordele van ons bedryf. Ons het nou net een studie weer eens gedoen, wat ons graag elke keer opdeel. Ons het 2016 het laatste doen, of Peter het nou weer vir ons genoem, en die bijdra wat ons aan die ekonomie maak, weet, ek dink, mense besef nie al dag, dis is goed en wel vir toeristen om in ons land toe te kom, maar waarheen gaan hulle? Hy gaan na sy lichtverkoelde kamer toe, ja. hy gaan drink sy gin and tonic by die swembad, ja. En dan vanmiddag 4:00 as die son met die so sterk brand nie, dan klim hy met sy sonhoekie en sy sonskerm, en hy gaan jagen. En dan, of hy gaan jagen, of hy rijd rond en gaan kyk een paar bokkies. Maar die jagen op die einde van die dag is een stikkie van die inkomste van die jagen. Of die uitgaves van die werklik die jagen gaan na die bestemming daar waar daar werklik niks is nie. En weet die hoeveelheid geld wat daar spandeer, en stimuleer baie klein ekonomie daar. Ek dink dit is die type goed wat ons moet in acht neem. Net verstedeliking is bezig om vir ons een redelijke groot uitdaging te word, ons sien meer en meer en meer. En die platlande bloei dood. En die enigste ding wat die platlandse ekonomie aan die gang hou, is maar die wolfsboere en die beestboere en die omgevings is, wat toch kan uithou onder die omstandighede. So die ekonomie daar moet gestimuleer word. En een van die grootste stimulante is die wildbedrijf, en die internationale jachter wat daar kom jag. Precies. So dit is ons baie belangrik om dit te behou en te verseker dat ons kan aangaan daarmee en een omgeving te skep met allemaal voordele daar uit trek. Dit is die boodskap wat ons is daar oor. Ons is in een omgeving waar ons moet saamwerk. Ons is afhankelijk van mekaar en as die regering nie gaan saamspeel, gaan ons hierdie biodiversiteit wat ons oor die afgelopen jare opgebouw het, alles verloor. Omrede mense soek net na alternatieve. Ja, op die einde van die dag, wat sy ons ou gesegd heeft, ek pijs iets thuis, nee. En as hulle nie incentive geef om te bly nie, en gelukkig, jy het ook,
jy het ook die lewe wat jy moet aanhou, jy kan nie net, jy kan nie net aanhou as jy nie betaal. Dries, ek sê vir jou baie dankie, dit is vir my weer eens goed om te hoor dat daar organisaties is soos FASA, wat nie net op jagsaak help, maar ook op met die wetgeving, met nieuwe wetgeving wat inkom, want soos ek sê, die wetgeving soos dit is, mense hoor nie aldag daarvan nie, maar die ripple effect van sulke wetgeving sal op die einde van die dag lewensvernietig en op die einde van die dag die ekonomie gaan nie groei met sulke wetgeving. Dit is vir my goed dat julle daar so aan die voorpunt van dit veg. Nee, baie dankie. Solank as wat ons kan, soos ek sê, en ons bewus daarvan is, sal ons voortgemaak nie. Dis hy. Dries, ek sê vir jou dankie, ons praat weer. Dis hy, ja, daar het julle dit. Dis Farm Space, hier is op my FASA, hier by Dries van Koller. Belangrike wetgeving, dit gebeur baie meer as wat ons sou verwag. As dit nie van manne soos hulle was wat vir ons regte veg en vir die regte veg van die jagter nie, dan gaan hulle geld net weg en soos wat hy nou gesê het, as hulle nie hiernatoe kom nie, dan gaan hulle net Tanzanië toe of waar ook al in die buiteland. Hulle hoef hiernatoe te kom nie, want ons self het nie huis aan nie met hierdie wetgeving. Dit is Farm Space, ons gaan volgende week 'n bietjie praat, ons het nou gepraat oor ekonomiese groei, daar is studie wat gedoen is deur Prof Piet. Piet van der Merwe. Ons gaan bietjie daar praat, so hou dit dop en dan bring ons dit na jou toe. Dit is Farm Space, tot volgende keer.